Die Hanon 2-in-1 Foundation is 'n poeieronderlaag en is die beste keuse as jy nie daarvan hou om te blink nie of as jy soos vandag jouself gereed maak vir 'n fotosessie. Marlies het pragtig groot oë wat Madeleine heeltemal omlyn met die bruin gel oogpotlood. Madeleine gebruik die spesifiek ontwerpte agterkant van dieselfde potlood en versprei die potloodlyntjie om sagter en meer wasig te vertoon. Dan omlyn sy ook die oë se binnekant met dieselfde bruin potlood om dit selfs meer te laat uitstaan. Om yl blonde wimpers te transformeer na welige swart wimpers, kry gerus die Super Lash Mascara. Die mascara het 'n latex basis, so dis asof jy vals wimpers aanverf. Die helder coral lipstifie is die perfekte lipkleur om jou gesig op te helder, veral as jy skielik met 'n donkerder haarkleur spog. Met al hierdie sterk kontraste moet Madeleine nou Marlies se gesig versag met die Sun-Kissed Blusher. Meng die twee vermengingskleure saam en wend dit aan in 'n nommer 3 vorm aan die kante van die gesig. Die Sun-Kissed Blusher ontwikkel tot die regte intensiteit vir enige een se unieke velkleur. Hierdie blosser kan jy gerus ook oor jou ooglede aanwend om die kleur selfs meer uit te bring. Seël altyd jou grimering met so 3 sproeie Moisture Seal as dit vir jou belangrik is om heeldag goed te lyk.